waarvan ons so aangenaam verrykend gesing het, dinge kan so, dingetje wat ek gesien het, wat iemand geskryf het, hy sê die ou kom in die kerk en hy sê na die kerk, ek het dit nou glad nie geniet hierdie worship vanmorgen nie. Die ou sê, dit is alright, want ons het nie vir jou geworship nie. Ek wil gou kyk na my thema. Daai thema is spesiaal gekies, elke woord. Ons lewende God het emosies. Ek is so bly julle daai ding daar. Dan kan ek my tekste lees en dan dink hulle ek ken die Bybel. Is dit gebeur? Ek het net besef in die lig van wat ek maar lees in tydskrifte en YouTube en so meer, is het belangrijk dat ons herontdek dat die God wat ons aanbid, is die lewende God. Dit is anders dan as 'n afgod. Een mens kan 'n klip vat en jy kan hom ore aangee en allerhande goeders, maar hy bly 'n klip. Emosioneelloos, emosieloos, en hy kan nie antwoord as ek vir hom bid nie. Ek het vir julle vertel, ek was daar in Indië, in Varanasi, dat hulle ook hierdie beelde, dit was 'n sekere tyd van die jaar, so langs die strate, en dan moet jy eindelijk op 'n leerkie klim, en dan voer jy hierdie beeld, dan val dit pap op die grond, nie, letterlik, daar is 'n bak, dan sê hulle, maar daai bak gaan vir die armes. Maar dan weet ons, hierdie ding is mors dood. Maar hulle bid hom asof hy lewe. Daarom staan daar, ons lewende God het emosies. Een mens kan nie leef sonder emosies nie. God is ook nie God sonder emosies nie. God het ons gemaak in sy gelykenis. Daarom is hy die oorsprong van emosies. Hy het nog steeds emosies wat onbevlek is. Ons emosies is nou al beteken afgeskuur. Ons emosies kom beteken verkeerd na vore. Ons word somtijds bloedig kwaad oor niks. En so meer. Maar ons het ook emosies en dit het my die afgelope tyd baie geraak. Dat ek begin vraag, Here, hoe is u? Ek kan nie nou beskryf, ek kan al die theologiese woorde gebruik, Here, alomteenwoordig, alleenwyse, heilig, ek sien nie gepreek oor heilig, ook so enkele weke gelede, ek kan al die dinge doen, maar hoe is u van binnen? Want Here, dit is eers as ek met my mens te doen het, wat sy emosies aan my openbaar, dat ek nader in die persoon kom. Dan ervaar ek om lewend. Daar is mense wat sê, jong, ek is nie emotionele mens nie, hy praat die waarheid, hy is, hy steek het net weg. So ek besef, Here, as ek by die emosies uitkom, dan gaan ek die nog beter leer ken. Wil net kyk wat ek geskryf het. So Here, hoe is u? Dit is my vraag. So 'n paar jaar gelede, 3-4 jaar gelede, skies toch, nou kry ek bykie jammer vir julle, maar nou gaan ek my hemp uittrek. Nie my hemp en my baadjie. Kom, help my asseblief weer. So 3 jaar gelede, is ek eendag besig om te bid. Ek wil nie sê stoei of te worstel nie, sê alright. Ok, ek druk hom in. Ok, hier is die dingetje wat hier aan die sê, skies man. Ja, skies. Is net jy wat ontstig is nou nie. Baie dankie. Maar nou het hy nog, toe maar, ons soek hom later. Kom maar hier vast. En ek sit daai middag en ek bid.
En ek dink aan hoe lyk die wêreld? Die wêreld wat ons nou al redelik goed uitgesorteer het. Hoe lyk die sondige wêreld? En ek dink aan die immoraliteit wat nou hoogtyd vier, baie dankie. En hoe die wêreld ontwikkel het in 'n verkeerde rigting. En dit was net nadat 'n paar predikante bedank het en sê hulle glo nie meer in God nie. En ek kry ook daarna verskillende berigte oor YouTube wat sê pastoor so en so daar in Engeland, hy het ook nou gesê gee op vir God. God is nie meer daar nie. Hy is nie meer die lewende God nie, hy is weg. En terwyl ek die dag so dink en ek dink ook aan die wêreld hoe dit is en ek dink aan die natuur hoe dit is. My kinders het op 'n stadium daar naby die see gebly. Toe sê hulle hoe vieslik is dit op die see te gaan. Hulle wil eers met hulle hond daar gaan stappie. En daai dag dink ek daaraan, Here, dit wat U gemaak het is so besig om te vergaan. En so meer. En daar kom 'n gewaarwording oor my. Dat ek begin huil. En ek sit daar en ek huil. Ek sê, Here, ek dink ek huil nou saam met U. En die volgende gewaarwording wat ek kry, Here, ek huil nie net saam met U nie. Ek huil oor U. En ek sê, Here God, ek is jammer oor wat U beleef. Jammer dat U skepping verwoes word. Jammer dat ons as mense leef asof U nie die lewende God is nie. Jammer dat daar in die kerk soveel roeringe is, Here, en ons toe nog steeds met die sonde asof dit nie afgehandel is nie. En ek huil, en ek sê, ek weet dit, Here, ek kry nou in hierdie middag vir U innig jammer. Nou dit was een van my geestelike hoogtepunte. In die nalees van hierdie onderwerp oor emosies, sit ek daar met 'n boek so 3 weke gelede op 'n Vrydag, so jy hoor nou al hoe lank kom ek aan hiermee. En ek lees oor God, teologiese boeke natuurlik, en ek lees oor God. En oor die onbeskryflikheid van God, en oor die majesteit van God. Eintlik amper die onverstaanbare God, te groot God. En dan sluit die persoon spesifiek af, hy sê, en hierdie eeuwe die teoloog sê, moet ons nie maar eerder niks sê oor God hê. En met dit 'n gedagte hoor ek toe die volgende. As jy nou Sondag gaan preek, preek eerder deur 'n sif. Nou, jy kan maar by die huis gaan dink, hoekom die Here vir my die beeld gee. Ek gaan hom weer gebruik. So ek wil praat oor die emosies van God, die groot God, en wat hy vir ons openbaar van homself. En hoe meer is van homself ontdek, hoe nader kom ons aan hom. Kom ons maak oop by Genesis hoofstuk 1. Ek gaan vanoggend vir u nie preekie. Ek gaan vir die Here bid. En dit is my preek. My vrou sê net onthou om jou oë oop te maak. Maar dit gaan ek doen, of ek agter die stuurwiel is, agter die lessenaar is, of op die preekstoel is, ek bid. So vanoggend is dit 'n biddende soeke na die emosies van God, soos in die woord van die Here geopenbaar het. So ek gaan preek, maar eintlik gaan dit 'n gebed wees. Hier en daar sal ek vir die geleentheid gee om die tekste na te lees, maar kom ons gaan aan. Genesis hoofstuk 1. Ek kan heel wat rondspring hierso.
In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Vers 3. Toe het God gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. En God het gesien, die lig is goed, en hy die lig en die donker van mekaar geskei, en so meer. Die woordjie goed tref my toe, Genesis 1 weer begin leef. En dan blaai ons om na my Bybel, na vers 10 toe. God het die droë grond aarde genoem, en die waters wat by mekaar gekom het, het hy see genoem. En God het gesien, dit is goed. Dan kry jy dit daar in vers 12. Hy het die groen plante gemaak, spring 'n bietjie verder, en God het gesien, dit is goed. En dan daar in vers later af, vers 16, God het die twee ligte gemaak, die grootste een bedags te heers, en die kleiner lig om snags te heers, en ook die sterre. God het hulle in die hemel gewelf geplaas, om op die aarde lig te gee, om oor dag en nacht te heers, en om lig en donker van mekaar te skei, en God het gesien, dit is goed. En dan maak hy die voels van die hemel, en die visse van die see, en vers 21 sluit af, en God het gesien, dit is goed. Toe het God hulle geseën, spring na vers 23 toe. God het wilde diere gemaak, elkeen na sy aard, ook die kruipende diere, en God het gesien, dit is goed. En toe maak hy die mens. En terwyl ek het so lees, sê ek, Here, hoekom het hy nie na die mens se skepping gesê, dit is goed nie? Want hy wou eers die mens geseën het in hy skepping. Kyk daar vers 28. Toe het God hulle geseën en vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder, wat ook vir die mens toe geld. En na hy die seën uitgespreek het, Here, nadat hy eindelijk die aarde omkleed soos plastic wrap, met die seëning, toe kon hy sê in vers, die laaste vers, 31, toe het hy gekyk in alles wat hy gemaak het, en dit was baie. Heer, en u weet die dag toe ek dit lees, het ek vir u gevra, hoe het u gevoel, toe u die skepping gemaak het? Toe uit die niks chaos gekom het, en uit die chaos al hierdie wonderlijke dinge. Die dinge waar oor die 7 keer sê, dit was goed, baie goed. Heer, as ons iets gemaak het wat goed is, dan bons ons hart en ons staan terug en ons kyk en ons sê, wonderlik. En ons het die emotionele ervaring van dit wat ons gemaak het. Ek is seker u het dit ook gehad. Ek is seker u het dit nog steeds is hierdie ontdekkingsreis in die hemelruim met aanhou en aanhou en aanhou en aanhou en aanhou. En u sê, dis goed. En ek is seker u bons in die binneste en die hart klop warm want u sê, dis my skepping. En Here, in kort nadat u nou so opgewonde was oor u skepping, is die familie daar, Adam en Eva. Wat was die gewaarwording, Here, toe Adam en Eva ongehoorsaam is en van die vrug eet van die boom wat hulle nie mag geëet het? Here, wat het u ervaar? Here, as ek u was, en ek is 'n pa, en my kind was so ongehoorsaam, het ek 'n traan gepik. Wat het u gedoen? Maar Here, wat het u gedoen, toe u daar by Kain kom, en u sê vir hom, waar is jou broer? Hoe het u dit gevra?
Het jy dit saggies gevra? Het jy dit sterk gevra? Wat was die emotionele gewaarwording terwyl jy dink, hierdie ou gesinnetjie wat ek gemaak het, vind die eerste moord plaas? Wat 'n wêreld. En dit nadat hy vir Adam en Eva opgesê het, waar is julle terwyl hy weet waar is hulle? So ek bring hierdie twee vrae by mekaar. Sê Here, hoe het u dit gevra? Hoe vra u dit vandag nog? Soos vir Adam en Eva, waar is jy? Hulle sê altyd, dis die eerste sending vraag wat daar kom. Waar is jy? Dis die vraag wat aanhou. Nou preek ek. Dis die vraag wat aanhou. Here, ek weet, u praat voortdurend met ons en sê, waar bevind jy jou in jou verhouding met my? Waar is jou broer? Wat doen jy aan ander mense? Jy vraag dit aan mekaar vir ons. Dors die Bybel. Wat doen ons met die geleenthede wat ons het? So Here, baie dankie vir hierdie ontdekkingsreis waarop ek gegaan het. Dit was vir my ongelooflik, Here God. En Here, aan toe ontdek ek Genesis 6. Daar vers 5. Toe die Here sien hoe groot die verdorwenheid van die mens op aarde is, en dat hy sy lewe lank net slegte dinge bedink, was die Here bedroef daaroor dat hy die mens op die aarde gemaak het. Dit het hom diep gegroef. Here, ek weet, as ek as ouer so met 'n bedroefheid te doen het, dan dring het dwars deur my voete. So Here, ek bid dan ook nou dat u sal gee dat mense wat hier sit wat sê, hulle voel eintlik soos u gevoel het. Hulle is bedroef, want hulle het dinge aangevang, wat nie tot die eer is nie. En hulle weet dit. Here, hier is mense wat hier sit, wat sê, ek weet nie hoe om terug te keer tot God nie. Ek voel so skaam, oor wat ek gedoen het. Ek kruip soos Adam en Eva weg, terwyl jy weet waar is ek. Daarom ook in hierdie woord, ag Here Heilige Gees, wil u gee dat mense hulle sal laat vind en na u toe draai. So in hierdie hartseer, Here, hoor ek 'n snik in u stem. U was bedroef, diep gegrief, en dan nog 'n keer bedroef. So ek kan eindelijk daaroor praat ek deur die sif. God se bewoondheid oor dit wat hy geskep het. Maar ook oor God se kwaad word. Mense wil nie hoor dat God gaan oordeel nie. Mense sê daar, dit is die Ou Testamentiese God. Die Nuwe Testamentiese God is eintlik 'n ander God. Dis nie die lewende God vir wie ons aanbid nie. Hy's 'n ander God, hy's die liefdevolle God. Hy gaan my nie oordeel nie. Nou vergeet hulle dat Ou en Nuwe Testament hak aan mekaar. Die waarskuwing bly daar staan. En daarom kan ek nou vanmôre met alle eerlikheid sê, in die woord van God staan daar, sy emosie van kwaad word, gaan nie teruggehou word nie.
maar ek het ook die God van barmhartigheid ontdek. Psalm 34, kom ons blaai daarheen. Psalm 34, een van die baie tekste wat u ken, dis ons God wat lewe, Psalm 34. Vers 18 en 19. Die Here sorg vir die regverdige en luister na hulle hulpgeroep, maar hy tree op teen die wat kwaad doen en vee selfs die rinnelinge van hulle van die aarde af. As hy regverdig is om hulp roep, hoor u hulle, u red hulle uit hulle benoudheid. U is naby die mense wat gebroken is. En dit beteken vir my net een ding toe ek dit lees, Here, in u almag is u emosioneel betrokke by die mense wat swaar kry. Mense wat benoudhede belewe. Ons weet, Here, die klem op die wie die wese en die wese word voortdurend beklemtoon in die Bybel en die armes. U hart gaan na mense uit wat swaar kry. So ons kan dit ook sê, God, sy emosie, gaan daarmee gepaard. Miskien moet ons eers die Ou Testament hier afsny. As die Here Jesus Jerusalem binnenry op die donkie, Here Jesus, wat het u ervaar daai dag toe u nou so op die donkie ry? En hulle gooi die palmtakke voor u. En hulle skree, Hosanna, Hosanna, Hosanna. En u weet, baie van hulle verstaan glad nie wie u is. Die meeste eintlik. En die Jode is net gone. En ek weet, Here, toe jy daar begin huil, sit in op die donkie, en huil oor die volk wat nie tot bekering wil kom nie, wat die Messias verwerp, was dit 'n diepe emosie, want jy het gesê, jy kom ter wille van my volk, ten eerste vir hulle, so jy huil, oor mense wat nie in jy wil glo nie, en dan kom die Here Jesus by Lazarus se graf, of nie voor die tyd, en dan huil hy. En Jesus het gehuil, sê die kortste tekst in die Bybel. En ek sê, Here, baie dankie, dat ek weet, as ek nou swaar kry en 'n traan stort, dan huil u saam met my. En u kry vir my jammer, want ek is die kind. En dan wil ek afsluit met Lukas 10. Kom ons blaai na Lukas 10. Asseblief. Lukas 10 vers 21. Dit is een wonderlijke tekst, Here, baie dankie, dat hy dit in die Bybel laat opneem het. Lukas 10 vers 21. By daar dieselfde geleentheid het Jesus deur die Heilige Gees dit uitgejubel. Ek prys u Vader, Here van hemel en aarde, dat u hierdie dinge verslim en geleerde mense verberg het, en dit aan eenvoudiges bekend gemaak het. Ja, Vader, so was dit in u genadige bedoeling. Wat 'n voorreg, Here, om te hoor dat u gejubel en gejuig het, toe u gesien het, die mense rondom u snap wie u is, en wat u kom doen het op aarde. En terwyl ek dit nou so bedink, Here,
weet ek daar is ook een gejubel in die hemel vir elke mens wat tot die bekering kom. Dit gaan net voort. So die God wat ons ken, is een God van emoties. Die God wat ons ken, wie sy gees gestuur het, is hier vanoggend. Here, en u sê in Efesiërs, dat as u gees nie moet bedroef nie. Dit beteken maar net, Here, dat ons nie met sondig doelbewus nie. Dat is hier met volg. Maar dit beteken ook die teenoorgestelde vir my, Here. As die Heilige Gees bedroef kan word, dan kan hy ons ook jubel en juig. Daarom, Gees van God, wil jy gee dit oor my lewe, jy net sal jubel en juig. En dat jy my sal vul met die krag en met die gees, besonderlik, dat ek tot eer van jy kan lewe. Dit geld vir ons allemaal. Dankie Here vir emoties in ons harte, as mense. Dankie dat u die levende God is, wie sy hart warm klop vir ons. Dankie dat ons in Christus Jezus u hart kon sien, oop vlek op die kruis. En ons kan sê, dis my God, wat so die wereld lief het. Hoe kan ons dan anders, Here, om u te volg? Vergeef ons daai gedagtes wat somtijds in ons kop opkom, wat nie tot die eer is. Vergeef ons, Here God, as ons dade doen wat nie tot die eer is, maar die Heilige Gees bedroef, wat ons graag, hy wat ons, u wat ons graag wil vul, u wat ons wil bekrachtig, u wat ons wil gebruik, Gees van God, vergewe ons, as ons u tot trane drijf. Word u verheerlik deur ons lewens. En mag nou die genade van ons Heer Jesus Christus, en die liefde van God die Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons wees. Amen.